lewe. Die Here se genade wat mense nuut maak en selfs mense wat hom geken het en weggedraai terugbring. Dis ons verstaan. Johannes, trots op julle dat jy ons 'n deel het wat die Here gedoen het en ons dit is wat ons celebrate, ons bestaan om mense te sien die Here weer ken en te verstaan. So, ek vertrou dat selfs dat ons wat dan daar gedeel het, so mooi inpas met vir ons is. So jy wil nou gerus gaan na die hoofstuk 34. Dus ek het vanoggend vir mense beloof, ek dink daar's nog net 3 preke oor. Maar toe sê John, ek glo my nie. So net nie op kry ek sy op datum te bring van die storie. So dis dit 'n storie van hoe God 'n groep mense wat verdruk was vir 200 jaar, sonder enige identiteit, slawe was, mishandel was, nie omgehad en nie identiteit gehad het, nie 'n land gehad het nie, maar Farao in Egipte, regtig sonde en Satan, dis die idee wat mens moet kry. Uitgebring het God het kragtig gered en ek dink die key phrase wat ons bly sê is God red deur die bloed van 'n lam. Die finale doodslag was oor die hele nasie, maar God het sy mense uitgebring, nie omdat hulle beter was as die ander nie, maar omdat hulle geskei het onder 'n plaasvervanger se bloed. En hulle het uitgekom. En God neem hulle vir hulself en daar's 'n klomp storieetjies deur die Rooi See en hulle mou so 'n bietjie in die woestyn en hulle kom tot by die berg en hulle ontmoeting met God en God tree hulle nooi hulle uit in hierdie verbond is die woord. En ons het so 'n bietjie na daai woord gekyk en hy nooi hulle in, hy maak hulle syne, hy nooi hulle in verhouding in. Maar die idee van 'n verbond is hierdie uitnodiging, dis amper soos huwelik. Met beloftes, dis 'n verbond van wet, maar die idee was julle word my vennote en verteenwoordigers op aarde. En ek gaan julle seën, maar die hele punt van hierdie verhouding is dat die nasies my sal ken. En hulle is op hulle honeymoon, hulle sê ja vir hierdie uitnodiging, hulle kry die wet en op hulle honeymoon sien hulle. En hulle bou hulle graf. En so die woord is nog eens koud. En hulle draai terug na 'n manier wat nou net, die Here nou net gesê het, hulle gaan my nie so aanbid nie. En hulle doen presies dit wat die Here gevra het hulle moet doen. En ons sien toe die storie hoe Moses en het dit goed gedoen. Hoe Moses intree vir die mense en God wil hulle vernietig. Hy sê vir Moses, staan weg, dat ek klaar maak hier. En Moses sê, hoekom sal u vernietig as dit die naam is betrokke, wat gaan die nasie sê? En die hele sê toe, right, okay, ek sal my belofte aan Abraham vervul. Ek sal hierdie mense in 'n beloofde land invat, maar ek gaan nie saam nie. Menende, en as julle kan onthou, selfs in hierdie storie, was deel van hierdie verbond was hierdie opdrag om 'n tabernakel te bou. Om die Here se teenwoordigheid in hulle binne te hê. Die teenwoordigheid wat al die jare terug in Eden verlore gegaan het, is hy besig om te herstel en God in hulle binne. Maar hy sê, okay, julle kan die staf hê, maar ek kom nie saam. En eintlik dink ek ons nou so 'n bietjie met die Israeliete, maar eintlik het hulle hierso iets eintlik amazing gedoen met ingroei. God beloof hulle 'n land flowing with milk and honey. Nee? Ek gaan julle vyande uitdryf. Ek gaan vir julle rus gee. Maar ek gaan nie saam nie. En hulle sê, dis hulle woorde, when the people heard this disastrous word, they mourned and no one put on his ornaments. So, eintlik moet ons die mense krediet gee hierso, want hulle sê, imagine, die Here beloof jou al die geld, voorspoed, vrede, geen vyande nie, maar ek is nie by nie. Ek wonder hoe baie van ons sal dit wil hê. En ek dink dit is die hartseer van die dag. Baie mense wil hemel toe gaan, maar niemand wil iets te doen met God nie. Dis wat sy speelgoed het, maar nie hom nie. So hier ons moet die mense 'n bietjie credit gee so. En ek dink goeie so. Ek dink onder dit is daar iets van die mense hart, ek dink wat hulle raak gesien het. Dit gee om vrede kom nie van om die vyande te hê nie. Vrede kom om connected te wees met jou Skepper. 'n land van oorvloed, weelde. Een skrywer sê dit so, he offered them a stunning amount of wealth. A land flowing with milk and honey, the envy of the nations, but wealth without the presence and power of God to mold our hearts into generous people poisons the soul, corrupts the spirit, and is bankrupt. So die mense het daarop iets raak gesien, daar ek dink aan Jesus se woorde wat sê, wat, in Markus 8, hy sê, what does it profit a man to gain the whole world, but forfeit his soul? En die mense het dit raak gesien. Alhoewel die belofte daar was, het geweet, okay, dit is leeg sonder die teenwoordigheid van God. In geval en Moses bid toe verder, hy bly toe by so basies sê Here asseblief mag hierdie projek van die tabernakel aangaan.
sal hy weer in verbond met ons tree. Hierdie ding wat ons net gepreek het, asseblief herstel word. Met die deel van die tabernakel. En soos hy aangaan en Pieter het dit mooi gesê, daar kom 'n stadium waar die Here sê, ja, hy gaan, en op 'n stadium vra Moses hierdie, en dit is, ons gaan na die antwoord van hierdie gebed kyk wat ek nou gaan lees. Moses sê op 'n stadium, please show me your glory. And he said, die Here sê, I will make my goodness pass before you, and I will proclaim before you my name, the Lord. And I will be gracious to whom I will be gracious, and I will show mercy to whom I will show mercy. So wat ons vandag gaan lees, is die antwoord op hierdie gebed. So die Here herstel, hy sê reg, ons gaan optel van waar ons was, en ek gaan jou my glorie wys. Die glorie wat connected is met die tabernakel in julle midde, ek gaan dit nou aan jou wys, Moses. En ek dink dit help ons so 'n klein bietjie om te dink aan glorie. Ek weet nie wat dink jy, dis nou 'n Bybelwoord en ons praat baie daarvan, maar wat kom nou in gedagtes toe wanneer ons praat van die glorie van God, die heerlikheid van God. En selfs in hierdie stuk is daar nog ons eintlik 'n paar leidrade van hoe ons daaroor moet dink. Hy vra vir glorie en hy sê ek sal my goedheid voor U laat verbygaan. En ek sal my naam verkondig. So julle kan hierdie op Twitter sit. Ek het dit self geskryf. God se glorie is die briljante gloed van sy karakter, van sy goedheid. Dit is of hierdie skynsel van hoe goed hy is. En een skrywer sê dit so, nee, ek het nie een skrywer nie, dis nie ek. Goedheid, hy sê, glorie en goedheid en die glorie en goedheid is gekoppeld aan sy naam. So hy sê, ek sal my naam aan jou verkondig. Ja, die naam wat eintlik in die boek van Eksodus tot lig gekom het. Die generasies voor die ouens in Eksodus het hom nie geken as Yahweh nie, of I am nie. Hulle het hom geken as ander name, as God is nie 'n naam nie, by the way. God is 'n term vir die deity. En die Eksodus storie openbaar God sy naam, en hier is die klimaks eintlik van sy naam, en hy sê, ek gaan vir jou wys hoe goed hy is. Ek gaan my karakter vir jou wys. En die hele storie het Moses, anyways, kom ons lees. Eksodus 34 en tot 9. And the Lord said to Moses, cut for yourself 2 tablets of stone like the first, and I will write on the tablets the words that were on the first tablets, which you broke. Be ready by the morning and come up in the morning to Mount Sinai, and present yourself there to me on top of the mountain. No one shall come up with you, and let no one be seen throughout all the mountain. Let no flocks or herds graze opposite the mountain. So Moses cut 2 tablets of stone like the first, and he rose early in the morning and went up on Mount Sinai, as the Lord had commanded him, and took in his hand 2 tablets of stone. The Lord descended in the cloud and stood with him there, and proclaimed the name of the Lord. The Lord passed before him and proclaimed, the Lord, a God merciful and gracious, slow to anger, and abounding in steadfast love and faithfulness, keeping steadfast love for thousands, forgiving iniquity and transgressions and sin, but who will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers on the children, and the children's children, to the 3rd and 4th generation. And Moses quickly bowed his head towards the earth and worshipped, and he said, if now I have found favor in your sight, O Lord, please let the Lord go in the midst of us, for it is a stiff-necked people, and pardon our iniquity and our sin, and take us as your inheritors. Kom ons bid saam. Vader, daar's eintlik nie menslike woorde om te kan beskryf wat hier aangaan nie. Die diepte, die wonder van wie U is, die ewige karakter, die heerlikheid. Maar ons vra nou, Here, dat U iets sal kom doen wat ek nie kan doen nie. Is om ons 'n glimpse te gee van hoe goed U is. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Die eerste ding wat ek net gou wil sê, ons gaan baie na die Here se naam kyk, maar wat ek wil sê is, kyk net, hierdie openbaring van sy naam kom in konteks met die verbond wat hernieu word. Sien, hy dra die twee tablette op, of stene. So die konteks is, dit wat hy voorheen ingestel het, hernieu hy. So dis die konteks waarin hierdie gebeur. So die naam wat hy openbaar is nog steeds in die feit dat hy hierdie spesiale, unieke verhouding met die mense wil hê. So, ons gaan vanoggend kyk na die glorie van sy goedheid, wat ons in sy naam sien. Vir die eerste rukkie en dan sal ons sien wat gebeur. Die heerlikheid van God is die skyn van sy goeie karakter.
It's God's goodness becoming visible and it involves his name. So kom ons kyk na daai woorde nou. As jy 'n prediker is jy mal oor lysies. Wat klomp seker lysies is, want dan dis jou punte. Dis maklik, want jy weet jy maak net dit oop en as jy so klein bietjie teaching element het, dan is jy 'n bietjie verlore raak want dan jy na elke woord gaan kyk en sien wat dit beteken. So ons gaan so klein bietjie van dit doen. So die eerste ding wat daar aangaan, wat ek net wil hê julle moet besef, is hierdie so om 'n lys te gee van die een van God wat hierdie verbond maak. Het geskiedkundiges agtergekom is eintlik 'n, hoe kan ek sê, 'n normale ding van hoe nasies in daai tyd treaties met mekaar gemaak het. So kom ons sê een nasie help 'n ander nasie in oorlog of hulle dryf hulle vyande weg, sal die senior koning in 'n sin kom en hy sal 'n treaty of 'n verbond maak met daai nasie. En gewoonlik begin dit met so half die senior ou se credentials. So 'n lys van the great king of the north, conqueror of the high mountains, jy weet, so 'n lys van die koning se goedheid. En baie skrywers reken dat hierdie lys is baie ener soos die lyste wat hulle gekry het in antieke tye. Maar wat vir my amazing is, die eerste woord op sy lys is compassionate. Dink aan. Ons ontmoet die Here in die storie van die Bybel as skepper. Nou ek sal daarmee begin. As ek my lysie opgestel het. Want as jy sê skepper, dan is okay, cool. Ek weet enigiets wat jy sê God, want jy het alles gemaak. Maar is dit nie amazing dat God se openbaring van sy eie naam is 'n woord van verhouding en hy sê compassionate. Daai woord, nou ek gaan nie my beste probeerslag van die Hebreëse uitspraak probeer gee nie, maar die wortel van daai woord is letterlik connected aan die idee van 'n vrou se baarmoeder. Dis van waar hy woord vandaan kom. Dis half 'n jy kan nie in Hebreëus kan jy sien dit is connected aan mekaar en dit is 'n gevoelwoord. Dis die tipe gevoel wat jy kry as 'n klein babietjie voor jou is hulpeloos. En daar's 'n amazing skrif in Jesaja wat juist hierdie konsep mooi uitbring. Dit sê in Jesaja 59:15 vra die skrywer hierdie vraag: is can a woman forget her nursing child, that she should have no compassion of the son of her womb? Even these may forget, but I will never forget. Is dit nie amazing nie? Hy maak 'n vergelyking met hoe 'n ma sal voel en hy vat amper hy sê dis ondinkbaar vir 'n ma om net te vergeet. Dis hoekom wanneer dit in ons samelewing gebeur, is dit is een van die laaste dele van God se beeld in ons wat jy moet baie diep gaan om verwoesting te saam daai ding te breek. En hy sê selfs 'n ma kan vergeet, maar ek sal nie. Dis nie amazing nie. Die eerste woord wat ons sien wat hy Here vir homself sê, Yahweh, compassionate and gracious. Ek dink aan Psalm 103. Selfde woord. Hy sê, as the Father shows compassion to his children, so the Lord, Yahweh, shows compassion to those who fear him. For he knows our frame, and he remembers that we are dust. Dit is vir my wonderlik. As ek dink, A.W. Tozer sê dit, what comes to mind when you think about God is probably the most important thing about you. Wat dink jy oor die Here? Is die nommer 1 ding as jy hom moet opsom, compassion. Dan is daai woord dadelik connected met gracious. En ek het eens klein woord sê, waar compassionate 'n gevoelwoord is gracious die optrede, dis die aksiewoord van die gevoel. Of skrywer sê dit so, if compassion stresses the feeling for the miserable, grace stresses the help for the helpless. Compassionate and gracious is a twin description of God's concern about those who are in distress because of their sins, and who are helpless to find their way out of distress. It's amazing. Die eerste opsomming van God se karakter is merciful or compassionate and gracious. Take it translated on merciful. It's amazing. Dan sê ons slow to anger. Nou, ek weet nie van wie van julle het al ooit 'n geweer geskiet nie. My pa het altyd 2 gewere gehad en ek is altyd onthou met wat teenoor ons gaan skiet die dag. Want die een was verskriklik stram. Die snap, so jy waande hoor, jy is in die veld en jy mik nou polystyreen bokke vir die wat sensitief is.
En jy moet verskriklik fokus en harddruk voor daai geweer afgaan. Maar nou, dat hy 'n 375 gehad, 'n groter kaliber, wat 'n haarsneller gehad het. Maar weet ek nie weet wat dit is nie. So jy dink oral is daar so 'n dingetjie wat jy klik en dan straal so 'n klein snelletjie uit. Jy raak aan daai ding en die geweer gaan af. Dis altyd my ironies dat die groter kaliber geweer die haarsneller gehad het. En so as 'n 13-jarige skrik jy nogals as jy die hele dag met die strang 270 geskiet het, dat jy moet druk vir die patroon om af te gaan. En die volgende oomblik vat dit jou heeltemal onkant as jy die fyn sneller trek. En wat die woord hier beskryf is, God het nie 'n haar sneller nie. Hy is nie grumpy wat kyk om te straf nie. Dit is interessant, die woord selfs word beskryf is die letterlike Hebreëse vertaling uit lang neusgate. Het jy al daar gehad? So. Dis die idee. Lang neusgate. Maar ek dink in hierdie aspek van God se karakter, dink ek daar soms twee extremes wat ons aangaan. Die een is hierdie konstante gevoel dat God kwaad is en grumpy is die hele tyd. En die hele tyd het 'n hond wil skop want hy's eintlik binne in homself gestreed. En ongelukkig is daar baie mense met so 'n konsep van die Here rond gaan. Maar aan die ander kant dink ek is ons mense wat dink God is een of ander glitterfairy wat nooit kan kwaad raak nie. 'n cosmic marshmallow. Hy kan. En ons samelewing wil vir ons 'n waarheid verkoop dat liefde tolerance is. Alles is oké. Alles is oké. Jy kan my vriend. Jy kan doen net wat jy wil, is oké. Ons aanvaar jou. Maar liefde kan kwaad word. R.C. Sproul, the bekende theoloog, said that therefore it can be said that the divine wrath is God's angry love against sin and sinners. Divine wrath is when divine love becomes angry. Ek lief vir my kinders. Maar sta jy wat ek kwaad raak. Sta jy wat ek weet wat die aangaan gaan hulle vernietig. Die rebellie in hulle harte is nie van pas nie, dis nie goed nie. Maar dankie tog, hy sê hy's slow to anger. Die Nuwe Testament sê, don't count God's slowness. Hy vergelyk met hom is 1 dag soos 1000 jaar. Hy sê, he wants everyone to come to repentance. Hy deel nie dadelik met sonde nie, in 'n sin. Daar's 'n sin wat hy lank wag en gee geleentheid. En kom na ons agter om ons terug te kry in die wêreld self. Dan sê dit, abounding in steadfast love and faithfulness. Daai woorde kom ook baie keer saam, God se karakter. En daai steadfast love of loving kindness is 'n verbondswoord. Dit is of dit is 'n toewydingswoord. Dit is nie net 'n gevoel van liefde nie, maar dit is 'n liefde met 'n verskriklike aggressiewe commitment agterop. En so die Bybel sê God se liefde is aanhoudend. Wag, hier is my beste probeerslag. Is 'n konstante en aanhoudende getrouheid in 'n verhouding. Dis die gereedheid en 'n vasbeslotenheid om goed en lojaal te wees aan die waarom dit verbind is. Is dit amazing? Die Psalms praat van his love endures forever. Dit hardloop nie uit nie, dit is konstant. Dit kom agter jou aan. En dink aan commitment in die huwelik. Ons liefde is baie keer connected aan hoe die ander een optree, is dit nie? Jy weet, ons dink is 'n 50-50 deal. Maar op 'n dag is daai 50 en 49, dan sê ek wel, dan gaan ek 40 uit. Nee? Of jy gee vandag net 10, maar ek sal jou wys, ek gee 5. En voor jy weet, is die liefde weer terug. Want hierdie liefde is 100% heeltyd. Ongeag die liefde wat terugkom. Is 'n loyale, konstante liefde. En dis gekoppel met faithfulness. Is is 'n verhoudingswoord, is 'n huwelikswoord, 'n egte, getroue toewyding in die ander een se goed. Maar dan die woord wat ek baie van hou, is daai woord abounding. Nou ons het in Desember ons het vroeër laas jaar 'n swembad ingesit en ek kon nie wag vir Desember nie, want nou gaan ons swem.
En ons het iewers in die einde van die jaar afsluitings gehad en ons koop hierdie cheap roomhuise, hierdie lolly roomhuise. En al die kinders gekry, ons het 'n dag of wat swem ons daarna en ek in my kop dink ons het nog roomhuise oor. En ek is daar met al 3 kinders, ek weet nie presies hoe dit gebeur nie, 3 teen 1 is baie nogals rof. Maar in geval, ek operate die en ons daar die swembad en ek maak 'n belofte, dis roomhuise as julle nou soet gaan aantrek en wat ook al is, hulle is gehoorsaam, ek aantrek. Ja, en ek maak 'n boks oop en ons eet. En dan, jy weet mos hoe werk het, jy paniek nie, te erg nie, en jy kyk, wat gaan hier opsny? Maar hoe sny jy 'n lolly in 3? Jy weet, en hier's die 2, jy sny half en jy kry een in 'n bakkie, so dryf 'n stukkie ys met 'n lepel, jy kry 'n halwe ding aan 'n stokkie en hier's binne my bene. My intensies was goed, maar ek kon nie deurvolg nie, ek kon nie deurvolg op my, daai idee van 'n bounding, is hierdie liefde en getrouheid, dit hou nie op nie, jy kan nie in 'n plek kom waar daar nie genoeg is vir jou. Dis die idee wat hier beskryf word, en tot hy deel nie 'n lolly in 3 vir sy kinders nie. Dis my beste verduideliking. Dan gaan ons, en is uit hierdie harte, die eerste paar dan gaan ons in vers 7, keeping, hierdie liefde wat net gesê het, dat 'n bounding is, hy sê, keeping steadfast love for thousands, en meeste mense reken is generasies, forgiving iniquity and transgression and sin, but we will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers on the children and the children's children to the 3rd and 4th generation. So dis uit die hart uit wat hy sonde vergeet. Wat dan van die laaste deel van die vers? Dat is nog net uitblank, sensor en aanbeweeg. Sien julle die tension wat hier geskep word in die naam van God? Hy is goed, hy vergewe, maar hy wil nie hê ons met die idee kry dat sonde nie 'n big deal is. Het jy kind al so 'n cheeky comeback gehad? En as dit baie slim en snaaks. En jy gaan van my toe, en eintlik lag jy, want dit was nou cute. Sonde is nooit cute vir jou. Nooit. En ek dink wat gebeur is, ons dink soms, dat God se optrede teenoor sonde, en ons gaan nou kyk hoe werk dit uit, is amper soos 'n yin-yang. Dis die nie so goeie deel van sy karakter nie, dis die deel waar ons op 'n bietjie skaam is. Kan ek sê, hierdie hele openbaring is 'n openbaring van sy goedheid. So ons moet na hierna kyk. 'n Goeie God kan nie 'n kompromie maak met sonde nie. Onmoontlik. So die vraag dan is, die eerste ding wat ek dink ons moet sien uit hierdie vers uit, die idee van die vers is om 'n kontras te skep. Duisende generasies teenoor 3 tot 4, wat blykbaar gewoonlik het 3 tot 4 Hebreëse families saam gebly, dis die mense gebly. So jou sonde sal 'n effek hê op jou naaste, dit sal 'n effek hê, maar die punt van die vers is, genade is groter as sonde, altyd. Ek hoor daar Hannes se getuienis. Genade is altyd groter as sonde. Dit is die punt van daai vergelyking. So nie van die teologie bou van, dis ander bedek. Maar die vraag dan wat ons vra is, want ek verstaan nou mooi, vergewe, maar hy sal nie die guilt, wat gaan nie aan? Ek dink, dat wil dit een manier sê, en dan die tweede manier gaan ons 'n bietjie oopmaak met ander tekste. Die eerste manier hoe hy dit doen, is presies hoe hy sy mense vir homself gevat het. Hy straf sonde op 'n plaasvervanger. 'n Goeie regter, 'n hofsaak, sê, ag sy, nee, jammer, jy kan gaan. Maar die getuienis teen hom is skuldig. Dis nie 'n goeie persoon nie. Nee. Ons almal wil hê as ons sien die ding is, God se genade met ons het hom iets gekos. Sy seun. En sonde was afgereken, sodat niemand 'n vinger na hom toe kan wys en sê, jy's nie eintlik heilig nie. Want jy laat dit gaan. Dis vir die boek van Romeine, en ek dink hoofstuk 6 duidelik maak, hoor. Iemand daar, 4, 5, 6. He might be just and the justifier of those who believe. Hoe kan God mense soos ek en jy vryspreek? En nog steeds heilig wees? Want hy het gestraf. Hy het my sonde gestraf. Hy het afgereken met dit. Hy het my sonde veroordeel. Maar nie op my nie. Op Jesus. So dit is hoe hierdie vers by mekaar sit. Maar ons 'n tweede manier hoe hierdie vers by mekaar kom. En ek gister vir iemand gesê, gewoonlik werk ek my preke in punt uit, maar van hier af is dit freestyle.
Hier was 'n insident wat kinders kurproppe en goedjies so 'n bietjie daar gegooi het. En ek het so toe gegaan, maar ek het gevra of ek sonder enige autoriteit met my kinders praat. En ek kon nie deurvolg met wat ek gesê het nie. Maar weet jy wat dit sou anders gewees het as my kind was? En weet jy wat sou ek gedoen het? Weet jy hierdie rekord? Of is dit dankie as ons nie in Amerika nie. Kom praat gerus op, papa het dit gesê. Jy's nou ongehoorsaam, kom. En die rest is history. Ek kon aangedring het om gehoorsaamheid. Omdat dit my kind is. Ek kon ingetree het in sy lewe om iets reg te stel. Want ek het iets meer vir hom. Dis nie oukei vir my, vir my kind, om rebellious en ongehoorsaam te wees nie. Dis nie goed vir hom nie. Op 'n tweede manier dink ek dat God optree in liefde, werke in ons lewens, om die Egipte uit ons te kry. Dis nie cute vir hom nie. Hy vergewe dit, maar hy sal nog steeds optree en werk in 'n liefdevolle manier soos 'n vader, om ons vry te kry, los te kry. Wat is God se agenda vir jou lewe, wat ek vir jou weet? En ek, hier's die ding wat op my hart is. Ek kyk nie verskriklik op social media, maar dit wat ek hoor, Christene oor praat, en gebedsversoeke. Ek is concerned dat meeste van ons ge-worry is oor die staf. Intimiteit met God en 'n karakter wat bly verander in die glorie van God. Dit is amper asof daar 'n ding in die wêreld vry is dat om vir Jesus te volg beteken die primêre boodskap van die Bybel is God is 'n heilige God wat red van sonde. En hy hou aan red. Hy werk nou in my lewe en hy red my van die invloed van Egipte. En hy leer my om gehoorsaam te wees. En na eendag gaan hy my totaal en al red van selfs die teenwoordigheid van sonde en glorie. Dit gee nog steeds om of ons heilig lewe. Kom ek lees vir ons in hierdie gedagte wat geskryf in Hebreëus in die boek van Hebreërs. Hulle gaan deur 'n paar moeilikhede in hierdie gemeente en op staan sê vir hulle, luister. Dit wat met julle gebeur, aanvaar dit as dissipline. Aanvaar dit as die Vader se liefdevolle hand om te sê ons meer vir julle. Uit die Bybel uit, stenig my later. Hy sê vir hulle in Hebreërs 12, consider him who endured from sinners such hostility against himself, so that you may not grow weary or faint-hearted in your struggle against sin. You have not yet resisted to the point of shedding your blood. Is nie amazing nie? Ek gebruik hierdie gelykenis baie keer. Ons weet nie eers hoe erg versoeking van sonde is nie. Julle het dit geweet? Want ons Belge, ek dink gewoonlik aan 'n skokstoel. Dit was daai flieks. Tell me where they keep the prisoner. Dan skok hulle die ou. Dan gaan hy van 'n masjienkie so op, hè? Ek gaan dit na 5 toe vat. En gewoonlik as dit versoeking is, ek byl jou op 1.2. Nee? Maar dit sê hierso, ons het nog nie tot 'n plek geresist, tot die plek wat ons bloed gegiet nie. Weet julle, Jesus het die volle versoeking, die volle druk en pressure van versoeking om te sondig ervaar, dat ons nog nooit ervaar het nie. En is deur vir ons. Maar hy nooi ons ook in, dat dit is 'n ding wat ons in moet groei. In your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding the blood. And have you not forgotten the exhortation that addresses you as sons? Hy al aanvang spreuke. My son, do not regard lightly the discipline of the Lord, nor be weary when he reproves you, for the Lord disciplines the one he loves, and he chastises every son who he receives. Dis hoekom, kyk hierdie vergelykenis, die storie wat ek jou vertel het van, as daar nou 'n groep kinders stout is en ek gaan soontoe, die ene wat ek slaag gee, sê maar. Hoe sal jy weet wat een is my kind? Dis myne. Die een wie ek aanspreek. En jouself moet nie sê, dit is exactly wat hier gebeur. Jy's 'n seun, jy's 'n kind van God wanneer hierdie goed kom. It is for discipline that you have to endure. God is treating you as sons. For what son is there whom the father does not discipline? If you are left without discipline, in which all have participated, then you are illegitimate children and not sons. As jy nooit 'n rebuke voel nie,
as jy nooit aangekla voel deur die skrif. Hy sê, as jy nie kind nie. For they disciplined us for a short time as it seemed best to, vorige vers. Besides this, we had earthly fathers who disciplined us and we respected them. Shall we not much more be subject to the Father of spirits and live? For they disciplined us for a short time as it seems best to them, but He disciplines us for our good, that we may share His holiness. For the moment, all discipline seems painful rather than pleasant, but later it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. Therefore, lift your drooping hands, like I think it do met gebed. Lift your drooping hands and strengthen your weak knees, and make straight paths for your feet, so that what is lame may not be put out of joint, but rather be healed. Strive for peace with everyone, and for the holiness with which no, yeah, strive for peace with everyone, and for the holiness without which no one will see the Lord. Jesus sê in Mattheus 5 dink ek, blessed are the pure in heart, for they will see God. Ek dink jy praat van hemel toe gaan nie. Ek dink jy praat van ervaring van God se teenwoordigheid. 'n groot dieper openbaring van hom. En hierdie oomblik wat Moses hierdie ontmoeting hê met God en sy karakter, gracious, merciful, is in die konteks van 'n verbond wat hernieuw word. Nou hoor my mooi, ons is nie onder die wet van Moses nie. Maar dit waarna toe die wet van Moses wys, geld vir ons. Die wet van Moses wys 'n lewe van gehoorsaamheid. Wanneer ons 'n verhouding met God staan, verwag, werk God vir ons vryheid en goedheid. Werk hy gehoorsaamheid in ons lewens. Nie meer deur die wet nie, deur gehoorsaamheid aan die Gees. Maar die Gees is nog steeds 'n persoon wat gegrief kan word. Hy is 'n persoon wat saam met jou is. Hy as ons heeltyd opstandig is en teen hom druk, op 'n stadium is die sweetness amper van sy teenwoordigheid ver. Die vrede van wat het om naby hom te wees is nie daar nie. So ek wil julle aanmoedig is, ek het hierdie week ook in my laasweek gewys 'n nuwe Bybel gekry. Ek wil weer van digital afgaan na 'n Bybel toe. Dit is lekker om weer 'n Bybel sonder enige merke te lees, maar soos ek hier die Nuwe Testament gelees het, nie die Hele Testament nie, vir julle dink ek lees jy altyd. Maar ek het al die briewe wat Paulus nie geskryf het nie, so Petrus, James, Jakobus, Jude, al. En dit is amazing, as jy daai briewe gaan lees weer, die main agenda is om getrou te bly in hierdie God wat so lief is vir ons, om ons in ons nuwe identiteit in te lewe as kinders, maar dit behels heilige lewens. Ons kan nie wegkom daarvan nie. En as ons 'n impak wil hê op hierdie dorp, moet ons saam met hierdie God werk wat ons wil transformeer in sy glorie. Ek wil nou so 'n bietjie verder lees. In Eksodus hy het hierdie ontmoeting, en dan hernie, en daar's so 'n groot stuk wat hy so half 'n samples vat van die ou verbond wat hulle gebreek het, en net na dit sê, and the Lord said to Moses, write these words, for in accordance with these words, I've made a covenant with you. So nou die opsomming gaan nou weer geskryf. So he was there with the Lord 40 days and 40 nights. He neither ate bread nor drank water, and he wrote on the tablets the words of the covenant, the 10 commandments. When Moses came down from Mount Sinai with 2 tablets of the testimony in his hands, and he came down from the mountain, Moses did not know that the skin of his face shone because he had been talking with God. Dit is radical. Hy was verander deur met God te praat. So hierdie heilige lewe wat God vir ons het, is nog steeds sy agenda vir jou. Waar van ons, wat is God se wil vir my lewe? Waar kan jy sê? To conform to the image of his son. Dis sy wil, dis wat hy werk. Nou, wat wil ons hoor? Ons wil hoor van die land flowing with milk and honey, is dit nie? Dis gewoon wat ons wil hoor, en ons het teks dit in al ons drome. En dis reg. Dit is laar af van die agenda. Die reg doen wat hy wil doen, is om sy heiligheid met jou te deel. Hoe doen ons dit? Deur wette onderhou? Nope.
wet kan jou nie heilig maak nie. Genade, dit maak jou heilig. Wat gou sê, Paulus praat van hierdie storie, op 'n stadium in die kerk, en hy gebruik hierdie gelykenis van Moses, en Moses moes toe 'n lappie oor sy gesig gesit, want die mense was bang vir hom. En hy gebruik hierdie ding, en hy pas dit nou toe op ons, wat nou in Jesus is. Ons is nie onder wet nie, ons is onder Jesus, gevul met die Gees, en ons het 'n manier van lewe, dit wat in die Ou Testament toe na wys, het ons die vervulling. En hy sê dit vir hulle, hy sê, 2 Korintiërs, but when one turns to the Lord, the veil is removed. Now, the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we all, with unveiled faces, beholding the glory of the Lord, are being transformed in the same image, from one degree of glory to another. For this comes from the Lord, who is the Spirit. Hoe verander ons? Om te kyk. Om tyd te spandeer, om te praat, om by hom te wees, om in verwondering te wees van sy liefde en genade vir ons. En hy het eens gedeed en hy is verander. Hy is my 'n persoon wat gereeld met die teenwoordigheid van God is. Daar's 'n verandering. Dis nog steeds God se agenda vir ons lewens. Die musikante laat opkom nou. Ek hoop julle sien dit. Is dit nie amazing nie? Ek dink as ons 'n verkeerde view het van die Here en van die evangelie, dan is gehoorsaamheid 'n killjoy. Maar as dit die God is wat gehoorsaamheid vra, 'n goeie God, dan sekerlik is 'n heilige lewe goed. En hy sê dit, hy transformeer jou in glorie in. The Bible says we've all fall short of the glory of God. We all have sinned and fallen short of the glory of God. Menende dit wat God vir ons het, ons is 'n baie laag gevalle weergawe van dit. Twisted. En heiligheid is die om op te staan in die wonder van wie hy ons eintlik gemaak het in Jesus. Keer op keer sê die Nuwe Testament, put off your old self and all its passions. So jy, as 'n Christen, gaan vrede hê en jy gaan in 'n fight wees die hele tyd. En jou eie vlees, die impulse van jou vlees, om nooit te wil submit in enige leierskap nie, om oor te indulge in die plesiere van die wêreld, om greedy te wees. En die Here sê, kom na my toe, ek is 'n goeie Vader, ek wil jy goed uitwerk, ek mag in jou lewe optree. Hoor, luister na my, my ultimate wat ek wil hê is, dat jy in my gesig kyk, en verander word, sonder eers dat jy weet, uit genade uit. So ek wil graag hê ons wil nagmaal gebruik. Ek wil graag hê, voor jy hierdie elemente gebruik wat die Here gegee het, as simboliek van die offer wat hy ons gegee het. Doen besigheid met die Here. As jy weet, jy entertain goed in jou lewe wat die heerlikheid wat hy vir jou wil hê, om te skyn vir hom, sal vuil maak. Los dit, draai na van dit. Ek los daai, ek draai na u toe. Soos Hannes gesê het, ja maar Here, ek draai na u toe. En in 'n oomblik is hy gevul met die Gees. Ons maak erns met die Here in hierdie wonder van die evangelie, wat ons nuwe mens maak, vry maak en op hierdie pad sit, om saam met hom heilig te lewe. Want hy het, ek is nie wat ek wil wees nie, ek persoonlik, maar ek is nie wat ek was nie. Ek is wat ek is deur die genade van die Here. Ons al baie areas wat hy my hart sag maak en dinge uitkry. Maar ek hoop as ek terugkyk oor 10 jaar, ek het 'n lang pad gekom en ek hoop dieselfde vir julle. En hierdie sal my staan en dan gaan hierdie span ons lei.